Paul? Ja. Onthou jy wat tussen ons gebeur het in graad 6? Ja. 14 Oktober, tweede pouse, agter die paviljoen. Okay. Ek bedoel nee. Wat wou jy gesê? Ek wou sê dat na daai soen het ons tot dieselfde gevolgtrekking gekom. Jep. Ons is mal oor mekaar, maar ons maak mekaar mal. Ek weet. Joyce is my beste pel. Ek wil hê ons onvermoë met romanse moet alles opding is nie. En jy's sou nooit 'n belofte trou nie. Hy was een van my voorwaardes. Nee, ek sal nie. En jy sal net die eerste kind Ernest neem, dit was een van myne so. Ernest Hemingway. Ag nee, regtig, Shaal. Wat? A farewell to arms, islands in the stream. Bee Gees. Ja. Bee Gees.